Goeienaand, Lewende Woord Centurion en almal wat saam met ons ingeskakel is by ons woordskool. So vir julle baie welkom. Sê welkom Wouter, ek is baie bly oor dat jy hier is. En dan wil ek julle net nooi, vir môre aand het ons 'n hemelvaartdiens, 7:30 tot 8:30 by Lewende Woord Centurion. Dit sal ook aanlyn beskikbaar wees, maar ons wil julle nooi. Ek het donuts en koffie vir na die tyd, dat ons sommer net weer 'n bietjie kuier as familie. So as jy dit enigstens kan bywoon, wees daar 7:30 tot 8:30 en dan koffie en donuts. Okay, Wouter. Ek sien uit na die hemelvaartdiens. Dot se weergawe, haar benoeming van die hemelvaartdiens is die opstygdiens. Maar ek sien op na die opstygdiens, dit gaan dit gaan baie goed wees. Ek het 'n verwagting dat daai auditorium sommer lekker vol sal wees. En hemelvaart is nie meer 'n vakansiedag nie, nê. Ja. Ek hoor hierdie week dat in Duitsland is dit 'n vakansiedag en die mense weet nie waaroor gaan dit nie. En ek wil vir jou uitnooi, nooi mense soontoe, nooi jou familie soontoe. Dalk het hulle nie 'n hemelvaartdiens nie, nooi jou bure hemelvaartdiens toe. Kyk aanlyn vir ons op hemelvaartdiens, maar kom ons hou nog, tog hemelvaartdiens as 'n belangrike erediens en 'n belangrike dag in ons kalender. So dat ons by 1 Korintiërs hoofstuk 9, Paulus is besig om deur 'n moeilike ding te spook. Hy is besig om sy eie apostelskap te bevestig, maar voordat ons saam met Paulus deur hierdie moeilike vrae werk en mooi voorbeelde wat hy het, kom ons bid eers saam en vra vir die Here. Here, baie dankie. Dankie dat ons in hierdie tyd van opstanding en Pinkster en alles so bewus kan wees dat U Heilige Gees uitgestort is oor ons. Here, ons is 'n kerk, 'n charismatiese kerk, wat glo dat ons nie net eenmal 'n jaar na Pinkster moet kyk nie, ons is eintlik 'n Pinksterkerk wat altyd die uitstorting van die Heilige Gees oor ons lewens vier. Here, mag ons in hierdie tyd dit kom saam vier en weet, Here, U gawes is vir die kerk gegee om die kerk mooi te maak met U Heilige Gees. Dankie Jesus. Amen. Nou tot Paulus is besig om te verduidelik dat hy en Barnabas nie noodwendig geld gevat het toe hulle die evangelie verkondig het nie, maar dat hulle gekom het sonder Petrus, soos wat Petrus met sy vrou gekom het, sonder dat ander mense geld gekry het, en dat as hulle nie geld gevra het nie, dan maak dit hulle nie minder apostels nie. En dis eintlik wat hy besig is om te redeneer hier. En dan het hy in vers 6, dit wat ons verlede week gepraat het, 'n hele ding van wie dien dan ooit op eie koste as 'n soldaat? En hy is besig om te sê, luister, is besig om dis beter om 'n voltydse soldaat te wees as 'n soldaat wat 'n part-time job ook het. Ja. Imagine ons het soldate wat nog halfte vir 60 ook werk en dan is hulle die soldate en dan sê hy, of wie plant ooit 'n wingerd en eet nie van sy vrugte nie, die vrug van die groei van 'n wingerd. En dit wat Paulus sê, die bediening is, dit wat ons by julle doen is om 'n wingerd te laat groei, om vrug te laat sien voortbekom in jou lewe. Dan sê hy, maar daar's ook die voordeel om van daai vrug te kan eet. En dan sê hy, wie pas ooit 'n kudde op en geniet nie van die kudde se melk nie. So hy daai 3 voorbeelde, 'n soldaat, 'n wingerd, 'n kudde, en dis daai simbiose verhoudings, nê, dat 'n kudde, dat as ons die herders die kudde mooi oppas, laat ek net gou my foon afsit en sagter maak, maar as ek en jy die kudde mooi oppas, kan die kudde ons fisies, as ons hulle geestelik versorg, kan hulle ons fisies versorg, en dis ons werk. En dan sê hy, ek sê dit nie net menslikerwys nie, sê die wet nie, dieselfde nie, want in die wet van Moses staan daar geskryf, jy mag 'n bees wat graan trap nie mylband. Is God nou besorg oor beeste, of sê hy dit eintlik terwille van ons? Ja, terwille van ons is daar geskryf, wie ploeg,
moet met verwagting ploeg en wie oes, moet oes met die verwagting om daarin te deel. As ons dan vir julle geestelike saad gesaai het, is dit te veel gevra dat ons die materiële van julle mag oes. As julle in hierdie aanspraak op julle deel, hoeveel te meer nie ons nie. So Paulus is besig om te sê, ons het verlede week het ek verduidelik van 'n graan wat gedors word, en die doppie wat moet af en dan word in die lug gegooi en dan val die kaf een kant en die koring die ander kant. Die koring word van die kaf geskei. Maar voor dit gebeur moet 'n swaar os eers oor die doppies loop en die koring en die doppies van die koring losbreek. En noem hulle dit noem hulle dat hy is besig om te dors. Hy's besig om daai dorsproses aan die gang te sit. En dan het die bees natuurlik nou van hierdie koring geëet, en dan het die wet van Moses gesê, jy mag nie die arme os se mond toemaak nie, anders dan gaan hy vrek vir die honger terwyl hy vir jou werk. En Paulus was om te sê, hey, jy mag nie hierdie os mylband, en jy mag nie ons monde toemaak en vir ons niks gee nie, sodat terwyl ons werk ons daarom kan doodgaan in die tuig nie. En ek dink ons het verlede week gesê van die ou sêding van Lord, you keep him humble, we will keep him poor. Wat die ou kerkrade altyd gesê het. Lord, you keep him humble, we will keep him poor. En wat 'n skande is. Ek dink 'n gemeente behoort mooi vir hulle predikante te sorg. So, nie uitspattig nie, maar daarom goed. En dan sê hy, en nou is hy besig om te sê, jy deel, dis geestelike saad wat gesaai word. Ons saai geestelike saad, en dan as jy oes, dan saai jy weer geestelike saad terug in die vorm van finansies, en 'n salaris in die vorm van versorging. Vers 12, as ander in hierdie aanspraak op julle deel, hoeveel te meer nie ons nie. Paulus is besig om te sê, ander ouens doen dit, maar ons doen dit nie, ons mag dit doen. Tog het ons nie van hierdie reg gebruik gemaak nie. Ons verdra eerder alles, sodat ons geen hindernis vir die evangelie van Christus veroorsaak nie. Weet julle nie dat hulle wat in die tempel werk, uit die tempel eet, en hulle wat die altaar bedien, 'n deel van die offerhande kry nie. Nou gaan hy met 'n 4de, 5de voorbeeld aan. Hy het nou al 'n soldaat, 'n wingerd, wat was die ander ene, kudde van 'n skaapkudde. Hy het nou al 'n 4de ene os wat gemylband word, en nou is hy besig om te sê, hey, 'n priester mag ook van die priester vleis eet. En besig om daaroor net te sê, luister, is deel van die offerhande. Vers 14, so het die Here ook bepaal dat hulle wat die evangelie verkondig, uit die evangelie moet leef. 'n wonderlike vers, wat vir my baie vrede gee oor die feit dat ek mag 'n salaris trek uit die evangelie deel. Vers 15, maar ek het nie van een van hierdie regte gebruik gemaak nie. En ek skryf ook nie hierdie dinge sodat dit op my van toepassing moet wees nie. Ek sterf eerder as dat iemand my die roem ontneem. Want as ek die evangelie verkondig, is dit nie vir my rede om my daarop te beroem nie. Daar is immers 'n verpligting op my, en wee my as ek nie die evangelie verkondig nie. Paulus sê, dis sy hele lewe om die evangelie te verkondig. Ek en jy het nou in hierdie week ergens hoofstuk 10 gelees, waar Paulus wel sê, wel nou gaan ek roem, nou gaan ek werk. Dis van 2 Korintiërs, nie? En dan begin hy praat oor die goed wat hy gelei het, die 5 keer wat hy 39 houe gekry het, 3 keer is hy geslaan met stokke en vir dood agtergelaat. Dis waaroor Paulus roem hom nie op sy geld of sy smart car of sy mooi huis of sy grade of opvoeding nie. Hy beroem hom op die deurgang. Om die evangelie te wat vir my eintlik hierdie wat hy sê, wee my as ek nie die evangelie
die kursus begin onder andere om die statement te maak dat sonde is om jou doel te mis, om die teiken te mis. So dis nie die tipiese rook, drink en vloek wat jy nou gereed op so maskool nie. Die essens van sonde is om nie te doen dit waarvoor die Here jou geroep het nie. En in dit sal hy jou lei van wat jy doen. En hierdie is vir so mooi wat Paulus so is van, wee my as ek nie die evangelie verkondig nie. Want dit is sy roeping. Dit is daai, as ek nie die evangelie verkondig nie, dan gaan ek my teiken mis. En of ek voltyds die evangelie verkondig teen vergoeding, en of ek het verkondig terwyl ek 'n tentmaker bediening het, maar ek is besig met dit wat die Here my mee roep. Dit is vir my so mooi. Ek sit met 'n jong NG predikant. En hy kom sien my en hy sê vir my, hondjie, want dit is 'n Christelike hondjie. Ek net ons Christelike hond. Stres uitkry. Terwyl sy dit doen, vertel ek vir hierdie storie. Ek sit met 'n jong NG dominee vir wie ek baie lief is en ek stap 'n disippelskapspad saam met hom tot Market Road. En terwyl ons so 'n disippelskapspad saam stap, sê ek op 'n stadium vir hierdie jong man, jy is gemaak, sy pa is in die bediening, 'n professor by Koffsies, een van 'n teologie professor, en ek sê vir hom, jy's absoluut gemaak vir die bediening. Ons is nie gemaak om enigiets anders te doen nie. Dis wie jy is. Jy gaan nie iets anders te kan doen nie. En toe kom sien hy my eendag en daar's nou nog 'n hond op. En Ek het veel honde. En hy sê vir my, hy wil gaan een of ander repwerk doen en dit gaan vir hom baie geld in die sak bring en hy's nou moeg om finansiëel te sukkel, hy gaan hierdie doen. Ek sê vir hom, jy verstaan nie wat gebeur as jy in die bediening is nie. Jy staan onder 'n bonatuurlike beskerming en voorsiening van die Here. Maak net toe die deur asseblief. En ek en hy gesels hieroor. Jy staan onder 'n bonatuurlike voorsiening van die Here en die Here gaan vir jou bonatuurlik beskerm. En hy sê toe nee, maar hy wil probeer om te gaan rek. En ek sê is reg. En hy gaan rek. En seker so 'n jaar daarna sê hy wil my sien en hy kry my en ek en hy is veronderstel om in die restaurant in te gaan waar ons saam gaan middagete eet. En hy sê ek sien nie kans om in die restaurant in te stap nie. Ek wil met jou hier waar ons in die parking lot is gesels. En ek sê is reg, hy sê ek het die fout van my lewe gemaak. Ewe skielik is my rekeninge hoër, my kinders word siek, my kar breek. Dit het nooit gebeur toe ek in die bediening was nie. Maar afgesien van dit, ek verdien baie geld, ek maak baie geld. Dis net glad nie vervullend nie, dis nie lekker nie, dis nie wie ek is nie. En dis wat Paulus sê van wie my as ek dit nie doen nie. Maar wat mens eintlik bemoedig uit 1 Korintiërs uit is ek het regtig die persepsie gehad dat Paulus, die gemeentes het hierdie ontzag vir hom gehad en hy was dit. En nou as jy hierdie begin lees, dan kom jy agter, maar hoorie, hy is ook maar gehammer, hy is ook maar gekritiseer, hy is ook maar vergelyk met ander ouens wat die evangelie verkondig. Hy is ook uitmekaar uitgetrek. Dan begin jy sê voor die as jy in 'n gemeente is en jy hoor 'n ou kritiseer jou, al die dinge van dit van wie dit kom en bla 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 bla. Dit bly nie lekker nie, dit word menseer. En what about you, mense? Weet jy wat, jy voel pretty much, jy sê, ek wou hierdie ou se herder wees en hy kies dat ek om die herder nie. So ek weet nie hoe dik vel jy moet hê, dat jy ooit daaroor gaan kom nie, maar aan die ander kant mag ek nooit so dik vel hê, dat dit nie pla nie, want jy gaan 'n verhoudings word, is daar nie konflik nie. Dit bly vir jou kosbaar, want ons amper sê ons diep in verhoudings. Verstaan jy, dis, ons herder kan nie vir 'n gemeente hulle rekening stuur nie. Dit is deel in. So kom ons lees, ek stem saam oor hierdie hele ding van, baie keer gaan jy deur moeilike tye,
Ja, Want Paulus het ook. want ons is in verhouding met mense, ons is lief vir mense en as ek dink nie mense besef altyd as hulle uit die kerk uit gaan of selfs as hulle vir ander kerke gaan kuier. Ons moedig mense aan om bietjie vir ander kerke te gaan kuier. Maar wanneer hulle vir ander kerke gaan kuier, dan voel ons, yes, like, is julle nie meer lief vir ons nie. Ek weet dit is simpel, maar dis hoe ons is. Ons is herders. Ons gee om vir die mense, ons het verhouding met hulle, ons is lief vir hulle. En hier's die ding, ek dink nie dit gaan ooit anders te wees nie. Ons is so gemaak. Ons hou van mense, ons is lief vir mense. Ons gee vir hulle om. En daarom is ek bly dat die Here ons so gewire het. Ons gaan altyd omgee vir mense en belangstel in mense. So kom ek lees vir julle verder vers 17. Hy sê as ek dit uit vrye wil doen, is daar vir my beloning. As dit egter nie uit vrye wil gedoen word nie, doen ek dit as 'n taak wat aan my toevertrou is. Wat is my beloning dan? Dat ek deur my verkondiging die evangelie gratis aanbied, sonder om van die regte wat my verkondiging saamgaan ten volle gebruik te maak. So ek hoef nie van die regte gebruik te maak nie, maar ek kan dit doen, maar ek doen dit nie. Maar hy beskerm eintlik in dit ook die ander apostels wat wel voltyds is. Hy is besig om te sê, as jy nie geld vat nie, is dit okay so. Moenie ons minder as apostels. Ek onthou die tyd toe ek 'n tentmaker was en vir 5 jaar skool gegee het mense op my neergekyk en gesê, ja, maar jy's nie, die een dominee wat gesê, ja, maar jy's nie regtig 'n predikant nie. En daai het 'n bietjie my hart gebreek toe ek eendag by die apteek staan by Chris Williams en hy sê, hy staan altyd die dominees voor my. En die een dominee kyk my so op en af en hy sê, ja, maar hierdie is nie 'n regte predikant nie. Net omdat ek nog skool gegee het ook. En ek dink dis wat Paulus hier sê, man, beskou nog steeds hier vir my wat nie die geld vat nie as 'n predikant, maar moet dan nie sê 'n predikant is net 'n ou wat nie geld vat nie. Betaal ook die ou wat dan voltyds is en geld nodig het. So vers 19, want hoewel ek vry is van almal, het ek almal se slaaf geword en soveel mense as moontlik te wen. Dis daai selfde ding wat Paulus sê, nee? Ons is lief vir die mense. Ons word eintlik hulle slawe, ons word hulle dienaars, ons word hulle bediendes. Ons is lief vir hulle, ons wil hulle dien. Vir die Jode het ek soos 'n Jood geword om die Jode te wen. Vir diegene onder die wet, soos iemand onder die wet, al staan ek nie self onder die wet nie, om diegene onder die wet te wen. En ons gaan nog so 'n bietjie daaroor lees. Hy's besig eintlik om te sê, al is ek vry, sal ek myself onder die wet sit. Dan sê hy, vir diegene sonder die wet, het ek soos iemand nie sonder die wet van God nie, maar juist onder die wet van Christus, om hulle wat sonder die wet is, te wen. So, goddelose sonder die wet mense kan selfs saam met hulle by hulle wees en vir hulle wees soos iemand sonder die wet, al is ek onder die wet van Christus, kan ek vry wees en hoef ek nie wetties te wees nie. En hier is 'n geweldige belangrike stuk teologie dot, om vir mense te sê, ek hoef nie nou gesed wetties te wees en te sê, nee, ek kan nie saam met mense wees wat dit doen nie, of ek kan nie saam met mense. Jy kan in die middel van 'n kroeg sit en nog steeds saam met mense kuier sonder om 'n druppel te drink en vir hulle lief te wees. Jy kan saam met die ek weet van mense in Delmas het ons ook so 'n vrou gehad wat in stripklubs gaan sit en saam met mense sit en met hulle gesels en kuier. Mans wat daar is vir wellers en hulle na die Here toe lei. Onthou jy die vrou wat gesê het, dis al bediening, en ek dink, prys die Here is nie my bediening nie, maar ek dink nie dit is nee, ek dink nie mans moet daai bediening vat nie, maar ek dink daar's 'n tyd en 'n plek waar jy moet sê, luister, ek gaan nie
stuck-up wees nie. Ek gaan nie sê nee, ek kan nie saam met tieners kuier nie, of ek kan nie saam met ou mense kuier nie, of ek kan nie saam met ouens wat drink kuier nie, of ek kan nie, dan moet een of ander tyd moet jy besef, luister, die Here maak my 'n mens vir ander mense. Hy gee my belangstellings. Ek's mal oor rugby. Ek hou van rugby, ek hou daarvan. Die Here gee my hierdie liefde en belangstelling sodat ek tussen rugby ouens kan gaan kuier. Ek was al op interessante plekke en losies en want hy het daai een losie waarvan ek jou vertel het waar almal in die losie omtrent dronk is en snaakse op en aanmerkings maak, maar ek kan nog steeds vir hulle van die Here vertel en net normaal wees en onder hulle bly. En vandag nog is daar 'n vriend van ons wat terugverwys na daai losie en hoe die dronk ouens en hy al die dronk ouens probeer keer want hy het sy predikant saamgebring. Dit was 'n baie snaakse situasie, maar wees 'n gewone mens. Moenie super spiritual wees nie. Wees 'n gewone mens onder mense. Want dis hoe jy hulle met liefde wen. Dis wat Paulus besig is om te sê. Hy sê, weet sien hoe lank tyd het ons nog. Hy sê, vir die swakkes het ek swak geword om die swakkes te wen. Vir almal het ek alles geword sodat ek ten minste sommige kan red. Dit alles doen ek ter wille van die evangelie sodat ook ek daarin mag deel. Weet julle nie dat die atlete wat in 'n stadion aan 'n wedloop deelneem, wel almal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie? Hardloop dan so dat julle dit ontvang. Almal wat deelneem, pas in alle opsigte dissipline toe. Hulle nogal om 'n onverganklike oorwinningskrans, 'n Stefanos, te ontvang, maar ons 'n onverganklike. Ek hardloop daarom so dat dit nie doelloos is nie. Ek bok so dat ek nie in die lug slaan nie, maar ek dissiplineer my liggaam en maak dit diensbaar sodat ek nie terwyl ek vir ander gespreek het dalk self gediskwalifiseer word. Sure. Paulus is besig om te sê, hey, ons is vry in Christus, ons kan baie dinge doen, maar daar is nog steeds 'n dissipline om te handhaaf. Daar's 'n nougesetheid, daar's 'n roetine van dissipline. Dissipline impliseer roetine. Roetine is om dieselfde mundane goedjies oor en oor te doen, dieselfde dag dieselfde manier per dag te bid, dieselfde manier per dag jou woord oop te maak, dieselfde manier te oefen, te sorg dat jy daagliks nie verkeerd eet nie, asseblief stort en bad en ordentlik netjies skoon was, dat jy jou roetine van skoon klere aantrek. Verstaan, as jy dink aan roetines, en ons doen 'n klomp goed sommer so half van self, maar dis goeie roetines wat jy kan deurtrek na jou geestelike lewe toe. En dan is dit vir my mooi dat Paulus dit vat na atletiek toe. Ek dink Paulus het van atletiek en sport gehou. Seker omdat ek van atletiek en sport hou. Ek is mal daaroor dat Paulus boks gebruik. Weet jy nie van boks nie? Nee, boks is nie 'n sport nie. Man, ek is 'n driekes fan, soos nog iets, ek's mal oor die ou. Ek dink nee, ek hou baie van hom, maar ek hou regtig. Ek dink nie hy doen sport. Ja, maar jy kyk nie sy fight saam met my. Dis incredible. Dis incredible om sy tegniek te sien, om te dink hierdie ou dot hy boks anders as ander mense. Ander ouens het sekere tegniek. Die wêreldkampioen. Ja, en hy vang hulle almal onverwags. En hy's genuine sterk en genuine goed. Maar in 'n geval, dit vat geweldig dissipline om te wees waar daai ou is. As jy aan die atletiek dink, ons het hierdie atlete wat wonderlike atlete, ons is besig om fantasties in die atletiek te doen op die wêreldfront. Ons het die 400 meter aflosse gewen, dink ek, en die 100 meter aflosse, en ek dink ons het een van die vinnigste 100 meter atlete in die wêreld op die oomblik. Ons is besig om goeie goed in atletiek te doen, en ek wens ek kan meer van dit kyk, maar
daar's iets besig om te gebeur, maar hierdie ouens, daar's 'n dissipline, daar's 'n agtergrond, daar's 'n hele as jy dink aan daai sportsentrum by Tikkies, daai performance center, en as 'n hele skoolesisteem, sportsisteem, universiteitssisteem wat ons sport op die oomblik help, wat ons sportmanne op die oomblik help. As jy dink aan hoe rugby ontwikkel, dat hulle al van laerskool coaching, hoërskool coaching help rassie die coaches, sodat daar goeie kinders kan ontwikkel, sodat daar 'n goeie pool ouens kan uitkom van wie die Springbokke gekies word, en dis hoekom ons die World Cup wen. Verstaan jy? So, daar's as Paulus hier praat van atlete en boks en die Stefanos, dan praat hy oor dissipline, maar dan praat hy oor, daar's 'n struktuur van dissipline. Nie net jy self moet dissipline hê nie, maar jy moet 'n groep mense, kerkouens, dis dit. Ons is 'n familie, 'n groep, 'n community met dissipline saam, waaruit gelowiges, disippels, kerkplanters, mense wat die springbokke van die geloof is, opstaan, die ouens wat die oorwinnaarskrans kry. Nou dit was net so ou lorierkransie wat verlep het, 'n Stefanos. Ek dink aan toe ek dit lees, toe dink ek aan Stefan, agter wie ons gesit het hierdie naweek in die kerk, 'n ou vriend van ons, wat ons al jare ken. Ja. En nou het hy al so lekker bles, hy was 'n jong sportman, en nou het hy al so lekker Stefanos op sy kop. Ja. En ek dink, 'n oorwinnaarskrans is iets moois, maar ons kry die Here. Wat 'n wonderlike, die oorwinning saam met die Here. Mag ons nie gediskwalifiseer word nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons hierdie oorwinning saam kan kry, saam met U. En dat ons hierdie stryd saam met U stry, boks, veg, gedissiplineerd. En Here, mag ons alles wees vir almal, en vir almal lief wees. Gedissiplineerd, maar nog steeds lief vir almal, en in mense se lewens inspraak gee. Here, ons eer U, en ons dank U vir wat U in ons lewens doen. Amen. Amen. Dankie.